les patins. Tibbo Garlic. Kom ons gaan maar met die garlic op die onderste hoek. Die kleurflouties by jou? Ek het die plein flouties by my. Ja, die wittiekies. Ja. Kan ek? Gee my net eenetjie. Ek onthou elk geval nooit. Wat het ek opgesit? Met 'n bietjie tutti frutti op. Ek is baie nuuskierig om die kom my lyne reg uit af. Ja. Ja. Ek kan lê nie daar nie, ek dink. Ja. Nee, hy is diep. Daar agter het ons 'n bek. Hy draai bietjie terug daai kant. Right, bombs away. Katrol se lyn reg kry hierso. Okay. Ja. Dis een ding van die rivier. Hy nooit dieselfde nie. Wat sukkel jy so? Sy. Goeiemôre en welkom saam met my en Môre Boetjie. Boetjie, my klein boetie.
het land nie. Ja. Daar is hy. Eerste eenetjie vir die dag. Hey, kom, kom nou. Ek het al vergeet hoe glad is, hulle baas is nie so glad nie. Kom nou. Mooi rivierkarpietjie. Lekker randgaat op hom. Daar is hy. Kom, ons kry hom terug in die water. My bek, kyk jy, like sy, hy het al seer gekry in sy mond. Ja. Snaakse mondjie. Maar die karpie is gezond. Prachtige mooie rivierkarpie. Daar is hy. Wat hierdie gaan nou sommer een drop wees. Release jou soos wat die manne die vis in die see release. Met spoed, daar gaat hy. Daar is hy, die ijs is gebreek. Ja, daar is hy, daar is hy. Was toen nou nie heeltemal op die verkeerde spot gewees nie. Maar die wijn extra milibonde net in die tijd Ja, lyk my nie, ek gaan een half uur wacht vir rebuit nie. Hawerkie dat hy so onder bly. Baie ander karpie het ook baie lang voordat ons al gesien het. Hy is inderdaad waar. Maar hierdie is nou nie die een wat die... O, die worm is op die. Die worm is op die klein stokkie. Maar, is altyd moontlik een baberkie nie. Steelvisie! Yes! Mission accomplished! Hierdie goed is snotterig, mense. Ja. Daar is hy. Het rivier toe gekom met die hoop om geelvis hier ook te val. En hier is die glibberige dingetjie. Prachtig, as ek het nie mis het nie, Oost-Transvaalse groot of klein skip, ek weet nie. Oost-Transvaalse geelvis hier. Ek wil lyk sy sterk, ek dink die bawers jag hom. Ja. Prachtige, prachtige inheemse vis van ons. Natuurlijk word hulle baie groter in die val in die Oranje rivier. Right. Kom ons kyk. Daar is hy. Resies kyk in. Daar is hy, daar is hy. Ek kyk hoe buig hy stok. Hoe voel hy basis?
Hy het hy daai stok lekker gebuis toe om op te tel. Kan ek kom uit die alarm uit? Oh. Is dat karpie? Hij is een beetje groter dan die enetjie van mij, ja. En uit lewe. Nog niet die monster, nie. Ah, zei! Ah, is een mooi karpie. Dat is een mooi karpie, ja. Kijk wat als je die andere lijn... Kijk of ons hom kan loskry. Ag, jy vergeet ek toe nou om vir jou die tangetjie te gee toe ek na die mat kom hier sit. Sorry man. Nee, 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 as jy vir jou. Dat is een prachtige jene. Ek het zag uit. Weg is hy. Ja nee, jy sal die stroppies moet afval van jou hooflijn af en het rustig sit en doen. Oh, hierdie bolletjie is lig. Mense! Daar in Geelvis Valley. Gaan ons iets met de handlijn vang? Kijk waar zwem hy. Hy gaan nou hier in die plante. Gooi al jou lijn op die net af. Krikkelige klein netjie. Geelvisie, karpie, geelvisie. Kan nie sien. As hy opkom, geelvisie. Daar is hy. En Pieter vang een geelvisie. Op een spesie riek. Op een spesie riek met een handlijn. Hoe is dit? Hy is nou verskriklike gekoeker, hy hier in die gang. Ja, nee, jy gaan een bietjie tyd spandeer. Prachtige geelvisie daai. O nee, maar dit is... En so, hier is op een spring, het jy nog een spring op een van jou stokke? Nee, dit is nie die spesie nie, dit is die ander stokje wat ek hier afgegooi het. Met die... Yes, hierdie hoekies is klein. Alright. My vorige geelvis het ek in Valkop Dam seker 20 jaar teruggevang. Maar dit is lekker om sulke ander visies te vang. Yes. Waar is hy? Wat is die geelvisie? Soos 'n torpedo, weg is hy. Wy gaan daar op. Dit lyk amper asof hy so draai maak. Soeke dooie gras. Yes. Ek hoor hier die katrol loop. Die katrol sê tiek tiek. Ek kom. Sien, een oomblik trek jy, dit lyk of jy vast sit en die volgende duik jou stok. Ah, sy. Jy het hom letterlik op sy kop gegooi. Ja. Want ek wacht dat die bodem slaan en dat die lijn nou die water insak. Ja. Ah, babertjie. Klein babertjie. Derde spesie vir die dag. Maar is 'n fight. Hy is baie sterker as die karpies. Ja, nee, definitief. Ja. Ja.
Hier is die krokodil, kleintjie. Kleintjie. Hy kom kyk wat sy is. Raas was hier nou in die gang gewees. Waar sit die son na hierdie kant? Video camera. Dankie vir die foto sien, baie vinnig gewees. Ja, nou weer. Hier gaan. Ja, lekker skaapbootjie. Een lekker Doritos samen met een skaapchop. Ach, skaapworsie. Oké, Doritos en skaapwors. Worsrols. Ons het nie eens borde hier nie. Hy is nou nie nodig. Hy warm. Hy warm. George. Hey! Spesie nommer 4. Eerste bass wat ek hier so by La Gratitude vang. Prachtige, prachtige visie. Wow! Nice! Gebruik een klein zoom vloek en een baby bass kleur. Wow, that's awesome. Ahoy, bierman! Hoe gaan dit, bierman? Wel, ek het spesie nommer 4 gekry. Ek het 'n bas gevang, ja. En natuurlik, daar, dat was baie klippe daaronder, so vasgehaak en afgebreek, toe kom ek terug. Geloos, so? Ek denk het gaan een geel visiekie wees. Op die stadium het hy nog nie fight in hom nie. Hy het lekker weggetrek, het ek nie my alarm aangesit nie.
Ja, heel fysiekie. Nou, ja, hele paartjie van hulle gevang. O, gaan jy ons sommer so. Kyk hoe. Mooi blank is hierdie eenetjie. Ja. Kom. Pragtige, pragtige geelvisie. Kleintjie. Maar oog, hulle is so mooi. Dit is my favorite hier in die rivier. Kyk net hoe blink hy. Top. Daar is hy. Ja, daar is hy. Ons is aan die einde van ons dag. Het is nou tyd om huis toe te gaan. Is daarom nie een te slechte dag nie, ons het 4 species gevang. Karpie, geelvisie, baber en een basie. Dag het ons redelijk met een bang begin en met een bang gestop. Maar het was lekker. Wat sê jy? Ja nee, dit is beter om by die huis te sit en niks te doen nie. Beter niks te doen. Daarom is het blank. Glad. Nie die grootste vis nie, maar het is lekker om die ander vis te vang as die karpies. So, nie, ons het veel visies. Wat is dit? Oppak is nooit lekker nie. Maar het moet gedoen word.